Ons gesels vandag oor die krag van gebed en spesifiek die gebed van 'n kind. Alfred en Rose Bosshardt, sendelinge in China, is in 1938 deur Kommunistiese guerilla vegters gevangene geneem. Rose is kort daarna vrygelaat, maar Alfred, wat beide Chinees en Frans magtig was, is gedwing om saam met ma se Rooi Leër 4000 km oor die breedte van China te trek. Geweldig baie mense het gebid vir sy vrylating gedurende sy 18 maande lange beproewing. Een van hulle was 'n 8-jarige dogtertjie in Engeland wat nie een keer vergeet het om met elke ete vir Alfred te bid nie. Haar ouers was verstom toe sy die paasoggend van sy vrylating dit nie doen nie. "Het jy nie iemand vergeet nie?" wou hulle weet. "Julle praat seker van hom, Alfred." Sy het vir 'n wyle stil geword en toe vol selfvertroue gesê, "Nee, hy's okay." En toe het die nuus van sy vrylating nog nie eens sy vrou en vriende wat in China op hom gewag het bereik nie. In 'n ander ware verhaal vertel Helen Roseweer, 'n sendeling dokter van Engeland wat in die 60er jare in Zaire gewerk het, die volgende verhaal. "Een aand het ek alles probeer om 'n moeder in kraam te help, maar ten spyte van ons beste pogings het ons haar verloor. Sy het 'n klein vroeggebore baba en 'n huilende 2-jarige dogtertjie agtergelaat. Ons het gesukkel om die baba in die lewe te hou, want ons het geen broeikas gehad nie. Ons het ook geen elektrisiteit gehad of oor spesiale voedingsgeriewe beskik nie. Alhoewel ons op die Ewenaar gewoon het, was die nagte dikwels koel en die wind kon onvoorspelbaar wees. Terwyl een studente vroedvrou die boks en watte waarin ons die babas toegedraai het gaan haal het, het 'n ander een die vuur gestook sodat ons water kon kook by die warmwatersak. Laasgenoemde was egter vinnig terug en baie ontsteld, want die warmwatersak het gebars. Ongelukkig vergaan rubber maklik in 'n tropiese klimaat. "Dit was ons laaste warmwatersak," het sy versla uitgeroep. Daar was weinig wat ons in die middel van die Afrika bosse aan die situasie kon doen. Ek het die verpleegsters toe maar opdrag gegee om die baba so naby aan die vuur as wat veilig was neer te lê. 'N Ander ene moes tussen die baba en die deur slaap om die trek te keer. Die volgende middag, soos die meeste ander middag, het ek saam met die kinderhuiskinders gaan bid. Terwyl ek gebedsversoeke met hulle gedeel het, het ek hulle vertel van die klein baba en ons uitdaging om haar warm genoeg te hou as gevolg van die stukkende warmwatersak. Ek het hulle ook vertel van die 2-jarige sussie wat gehuil het toe haar mamma dood is. Gedurende gebedstyd het Ruth, 'n 10-jarige ouer dogtertjie, met die gewone kinderlike opregtheid van ons Afrika-kinders die volgende gebid: "Asseblief Here, stuur vir ons 'n warmwatersak. Dit sal nie meer môre nodig wees nie, want dan sal die baba dood wees. So stuur dit asseblief vanmiddag." Terwyl ek my asem opgehou het oor die voorbarige kinderlike gebed, het sy voortgegaan. "En terwyl u daarmee besig is, sal u nie sommer ook 'n poppie vir die klein sussie saamstuur sodat sy kan weet dat u haar regtig liefhet nie." Soos baie kere met kindergebede was ek in 'n moeilike plek. Kon ek eerlik amen sê? Dit was so moeilik om te glo dat God dit kon doen. O ja, ek weet dat hy alles kan doen. Die Bybel sê so. Maar daar is beperkinge vandag, nie waar nie? Die enigste manier waarop die Here hierdie spesifieke gebed kon verhoor, was deur 'n pakkie van my kerk te stuur. En ek was reeds in Afrika vir amper 4 jaar en het nog nooit ooit 'n pakkie ontvang nie. In elk geval, selfs al sou iemand 'n pakkie stuur, wie sal 'n warmwatersak inpak vir iemand wat op die Ewenaar bly? Halfpad deur die middag, terwyl ek besig was om klas te gee in die verpleegsters college, ontvang ek 'n boodskap dat daar 'n voertuig voor my huis staan. Toe ek uiteindelik daar aankom, het die voertuig reeds vertrek. Op my stoep het daar 'n pakkie gestaan. Ek kon voel hoe die trane my ooglede prikkel. Ek kon nie die pakkie alleen oopmaak nie. En het die weeskinders gaan roep, saam met ons die tou om die boks losgemaak en die papier versigtig afgeskeur. Opgewondenheid het gegroei. Ongeveer 30 paar oë was vasgenaal op die boks. Heel bo het daar helder kleurige truie gelê. Oë het geblink terwyl ek dit uitdeel. Toe kom die verbande vir die melaatse pasiënte. Die kinders het begin verveeld raak. En dan vind ek die pak gemengde rosyne. Lekker. Wanneer ek my hand weer insteek, kon ek dit voel. Maar kon dit waar wees?
'n splinter nuwe warmwatersak. Ek het begin huil. Ek het die Here nie gevra om dit te stuur nie. Dalk het ek nie eens regtig geglo dit kon gebeur nie. Ruth, wat reg voor gesit het, het opgewonde opgespring en gesê, as God die warmwatersak gestuur het, dan het hy sekerlik ook die poppie saamgestuur. En sy het begin om onder in die boks te krap en het met 'n pragtige poppie tevoorskyn gekom. Haar oë het geskitter. Sy het nooit getwyfel nie. Terwyl sy na my opkyk, het sy gevra, kan ek saamgaan om hierdie poppie vir die dogtertjie te gee, sodat sy kan weet Jesus het haar regtig lief? Natuurlik, het ek geantwoord. Die pakkie was vir 'n volle 5 maande op pad. My vorige sonderskoolklas het dit sorgvuldig gepak en selfs 'n warmwatersak na die ewenaar gestuur. Een van die kinders het onthou om 'n poppie in te sit vir 'n Afrika dogtertjie reeds 5 maande tevore. Wat 'n antwoord op die gelowige gebed van die 10 jare ouwe Ruth, wat in daardie spesifieke middag nodig gehad het. Waarlik, voor hulle roep, sal ek antwoord, leer die profeet Jesaja ons.